Goeiemôre geestelike familie, dit is vir my so 'n groot voorreg om vanoggend se woord aan julle te bring en ek is werklik opgewonde oor hierdie woord wat God in my geopenbaar het om vir julle te gee. Maar voor ons begin, kom ons bid saam. Here Jesus, wat 'n voorreg is dit om U naam te kan verheerlik. U is die koning van die konings en Here, ek bid in die naam van Jesus dat hierdie woord wat gepreek word vandag, dat het harte sal penetreer en dat mense sal doen dit wat U van hulle verwag, dit wat U van ons verwag, Heer. Alle eer en alle glorie kom U toe in die naam van Jesus. Amen. My tema vir vanoggend is eer te midde van naaktheid. Een ding wat ek geobserveer het in my eie lewe en dit wat ek gesien het in die lewens van ander, is dat ons sukkel om mekaar te eer. Ons sukkel om onsself te onderwerp aan mense wat bo ons geplaas is. En die rede hiervoor is hoogmoed. Hoog moet staan in die pad van die mens om ander te kan eer. Want wanneer hoog moet deel van my en jou harte is, soek ons eer vir onsself in plaas van eer vir ander. En vanoggend wil ek begin deur te lees uit Genesis 9 van vers 18 tot 27. Nou dis basies die eerste Titanic wat nooit gesink het, want hierdie mense het eintlik op God vertrou. Nietemin, ek wil julle 'n bietjie agtergrond gee oor wat hier aangaan. Die boot het uiteindelik op die berg van Ararat gaan stop, die vloedwaters is weg, en God sê vir Noag en sy familie en sy seuns, vermenigvuldig die aarde, bewoon en bewerk dit, en doen wat julle moet. En Noag is toe 'n wynboer op die ou einde. Lees saam met my Genesis 9 van vers 18. En die seuns van Noag wat uit die ark uitgegaan het, was Sem en Gam en Jafet. En Gam was die vader van Kanaan. Hy was die hoof van Kanaan. Hierdie drie was die seuns van Noag en met hulle begin die uitbreiding van al die aardbewoners. Maar toe hy van die wyn gedrink het, het hy dronk geword en naak in sy tent gelê. Dis nou Noag. En Gam, die vader van Kanaan, het sy vader se naaktheid gesien en dit aan sy twee broers daar buite te kenne gegee. Toe neem Sem en Jafet die bokkleed en hou dit op hulle skouers terwyl hulle agteruitloop en hulle die naaktheid van hulle vader bedek. Hulle gesig was agtertoe gedraai sodat hulle die naaktheid van hulle vader nie gesien het nie. Toe Noag van sy wyn wakker word en merk wat sy jonger seun hom aangedoen het, sê hy: "Vervloek is Kanaan. 'N kneg van die knegte moet hy wees vir sy broers." Verder sê hy: "Geseend is die Here, die God van Sem, maar Kanaan moet sy dienskneg wees. Mag God aan Jafet ruimte verskaf en mag hy woon in die tente van Sem, maar Kanaan moet sy dienskneg wees." Dit is so belangrik en hier is so belangrike konsep wat hier gebeur. Ons lees dat Gam is die vader van Kanaan. Hy is die hoof van Kanaan wat uiteindelik die beloofde land sal wees vir die Israeliete. En as gevolg van sy oneer wat hy sy pa aangedoen het, as gevolg van die feit dat hy sy pa se naaktheid gesien het en in plaas daarvan om dit te bedek, het hy gaan skinder en gesê: "Kyk vir pa, hy's dronk, hy's skaal." In plaas daarvan dat hy sy pa geëer het hy hom oneer aangedoen. En as gevolg van dit moet hy 'n kneg van sy broers word. Hy wat die vader van Kanaan is. Jy sien, Gam se broers het op 'n goddelike manier opgetree. Jy weet, Noag het gedoen wat verkeerd is. Hy was kaal, hy was dronk, dis verkeerd. Maar sy broers het hom geëer, nie vir dit wat hy sy seuns het hom geëer vir wie hy is en nie vir wat hy gedoen het nie. Dit is waaroor eer gaan. Jy eer die persoon, nie die daad. En eer is dit wat God van my en jou verwag. Jy weet, ons is so geneig om ander sleg te maak. As iemand iets verkeerd doen, om gou skinderstories te gaan vertel. Maar hoor wat sê die skrif oor iemand wat skinder. Spreuke 10 vers 18 sê, wie skinderstories versprei is 'n dwaas. En gemeente, ek wil vandag vir my en jou kom sê dat ons as kinders van God het geen besigheid om mekaar oneer aan te doen nie. Ons word geroep om mekaar te eer. En alles kom neer op my en jou gesindheid. Hoe lyk my hart? Hoe lyk jou hart wanneer dit kom by eer? Hoe eer ons mekaar? Het ons die gesindheid van Jesus? Filippense 2 vers 4 tot 11 sê: "Julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen na die ander sin. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. Maar het homself ontledig, het homself leeg gemaak ter wille van ons, deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mens gelyk te word.
En in gedaante gevind as 'n mens het hy homself verder verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood aan die kruis. Daarom, hoor daai woord, daarom, vir hierdie rede, daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en van die wat op die aarde en van die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. Omdat Jesus mense geëer het en hulle gedien het vir daardie rede, omdat hy homself verneder het, het God hom die naam bo elke naam gegee. Jy sien, Jesus het sy posisie as God gebruik. Uit 'n posisie van influence, as ek het so kan sê, het hy daai posisie gebruik om ander te eer. Hy het sy posisie as God gebruik om mense te dien. Die skrif sê self, die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Hy het mense geëer. En my vraag is, hoe lyk my en jou eer? Hoe lyk jou eer? Sou mense Jesus binne in jou kan sien? Want jy sien, die mate van eer wat ons bewys aan mense, wys die mate van nederigheid wat in ons harte is. Is ons nederig van hart? Doen ons wat God van ons verwag? Eer ons mekaar soos die Here dit van ons verwag? Weet, ons 'n verhaal in 2 Samuel 16 van vers 5, waar Dawid se seun Absalom oorlog teen hom wil maak. Hy wil die koninkryk van Dawid wegvat. En Dawid is so lief vir sy seun dat hy weier om oorlog te maak en hy kies eerder om te vlug. En 'n groot menigte van Israel is agter Dawid aan. Dawid se wagte, sy draers en alles is saam met hom. En dan kom toe 'n man met die naam Simei na hom toe en hy gooi Dawid en sy wagte met klippe en hy vloek hulle en allerlei dinge. En uiteindelik kan een van hierdie wagte dit nie meer vat nie. En hy gaan toe na die koning toe en hy sê, hoe kan ons toelaat dat hierdie man so met die koning praat? Want jy sien, daai tyd, 'n koning het baie mag gehad. Kyk, jy het nie net in die teenwoordigheid van 'n koning ingekom sonder om genooi te word nie. Anders was jy doodgemaak. En hier kom hierdie man en hy vloek Dawid, die koning, die beste koning wat ooit geleef het. Hy vloek hom. En hierdie dienskneg van Dawid sê, kan ons hom nie gaan doodmaak nie? Laat my toe om sy kop te gaan afkap. En Dawid se respons het my skoon verboureerd gemaak toe ek dit die eerste keer lees. Hy sê, jy sal niks aan hom doen nie, want dalk het die Here hom gestuur. En een ding wat ek geleer het uit hierdie verhaal van Dawid uit, is dat God gebruik wie hy wil en wat hy wil. God kan deur enige iemand praat. Jy weet, ons almal het mense wat ons dalk bietjie irriteer en ons, weet, ons value, as ek het so kan stel, nie hierdie persoon se opinies oor ons lewens nie. En luister, ons het eenvoudig glad nie na wat mense vir ons sê nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, luister na elke persoon wat met jou praat. Jy hoef nie noodwendig in te neem dit wat hulle vir jou sê nie. Jy hoef nie noodwendig te glo dit wat hulle vir jou sê nie. Maar luister na dit wat hulle vir jou sê, want dalk het die Here hulle gestuur. Die Here kan enige iemand gebruik. Die persoon wat jy die minste van hou, kan hy gebruik om jou te bedien. So hou jou ore oop, eer mense, luister na mense, neem in dit wat hulle vir jou sê, of hulle jonk of oud is, neem in dit wat hulle van jou dit wat hulle sê, want jy weet nooit wanneer God met jou kan praat deur daai mense nie. En ek wil nou 'n paar aspekte van eer behandel. Eer vir jou vader en moeder, eer in die werksomstandighede, eer God, eer politiek, ensovoorts, ensovoorts. So ek gaan begin by die eerste een en dit is eer jou vader en jou moeder. Efesiërs 6 vers 2 tot 3 sê, eer jou vader en jou moeder. Dit is die eerste gebod met 'n belofte. En hier is die belofte. Sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. Jy weet, in die Bybelse tyd, in die Ou Testament, was God so erg dat mense hulle, dat kinders hulle ouers moet eer. En ongeag wie 60 is en die ouers, of 16 is en jy het ouers, God verwag van ons om ons ouers te eer. Maar God was so erg daarop, dat as 'n kind hulle oë vir hulle ouers gerol het, moes die oë uitgesteek geword het. Weet, in vandagse tyd sien ons dat dis die teenoorgestelde. Weet, kinders is disrespectful teenoor hulle ouers, het geen eer vir hulle ouers nie. En dan verstaan hulle nie hoekom dit sleg gaan met hulle nie. Die Bybel sê, wil jy dit doen goed gaan met jou, eer jou vader en jou moeder. Dis 'n belangrike konsep. Dis wat God van ons verwag. So wil jy dit moet goed gaan met jou en wil jy die guns van God geniet, eer jou vader en jou moeder. Die tweede punt is, eer jou geestelike leiers ongeag hulle ouderdom. 1 Tessalonisense 5 vers 12 sê, maar ons vra julle broeders, erken die wat onder julle arbei en julle voorgangers is in die Here en julle vermaan en bewys hulle in liefde die hoogste agting ter wille van hulle werk. Hou vrede onder mekaar. Paulus skryf hierdie vir die gemeente. Hy skryf dit nie vir die leiers nie, hy skryf dit vir die gemeente. Hy sê gemeente, eer jou leiers, het die hoogste
verachting vir hulle terwille van hulle werk. Jy weet, 'n gesonde kerk het 'n gesonde leier. En as jou leier soveel laste op hom het, as hy alles self moet doen, hy gaan moeg word en die kerk gaan ook begin moeg word. Die kerk gaan agteruit gaan. As gevolg van dat mense nie die pastoor eer nie. Eer hulle vir hulle werk, ongeag die ouderdom. Jy weet, baie mense, mag my dalk vra, Andrew, wat is vir jou die grootste uitdaging in die bediening? Mense minag my as gevolg van my ouderdom. Daarom sê ek vir julle, eer jou geestelike leier, sodat jou kerk kan floreer. Dis 'n resept vir 'n kerk wat floreer. Hoor wat skryf Paulus aan Timoteus. Hierso is Timoteus, hy is min of meer my ouderdom, 20, 23, daar rond. Hy is die hoof, of die hoofpastoor, hoofleier van 'n baie groot gemeente, en Paulus skryf aan hom. Hy sê Timoteus, hierso, laat niemand jou jonkheid verag nie. Want Paulus het agtergekom, dat ons mense wat hom minag, omdat hy jonk is, laat niemand jou jonkheid verag nie. Maar wees 'n voorbeeld vir al die gelowiges in woord, in wandel, in liefde, in gees, in geloof en in reinheid. Hy sê van Timoteus, jy is jonk, jy is 'n jong man, maar moenie toelaat dat iemand jou minag as gevolg van jou geloof nie. Staan op vir dit wat reg is en wees jy 'n voorbeeld vir jonk, vir oud, vir wie ook al, wees jy 'n voorbeeld vir die gelowiges. Jy weet, Jeremia is 'n jong mens gewees, God het hom geroep toe hy jonk was en hy sê vir die Here, Here, ek is te jonk om te doen wat u van my verwag. En die Here wys hom tereg en vermaan hom en sê, Jeremia, moenie sê dat jy te jonk is nie, want ek sal die woorde in jou mond sit. Ons kan nie bekostig om iemand jonger as ons te minag as gevolg van hulle ouderdom nie, want God praat deur jong mense. En ek wil vandag vir julle sê dat jou leier, jou hoofpastoor of dominee, wat ook al jou predikant, kan jou net bied dit wat hy het. Hoor wat sê Jesus in Lukas 6 vers 40. 'n leerling is nie hoër as sy leermeester nie. Jou leier gaan jou net kan bied dit wat hy het. En as hy moeg is en as hy afgemat is, gaan jy ook moeg en afgemat wees. Daarom moet ons leiers se hande omhoog hou en hulle en ons moet hulle gun om hoogtes te bereik sodat ons saam met hulle daai hoogtes kan bereik. Weet ons lees die verhaal in Exodus 17. Waar Moses vir Joshua sê, hy sê vir Joshua, Joshua, gemaak oorlog teen ons vyande. En God sê vir Moses dat hy moet opgaan saam met Aaron en naar berg toe. En hy moet sy hande uitstrek oor die oorlogsveld. En vir so lank as wat Moses sy hande uitgestrek gehou het oor die oorlogsveld, so lank het die Israeliete gewen. Maar elke keer wanneer hy sy hande laat sak, sê die skrif die Israeliete het verloor. Jy weet, ek dink so, as ek hierdie storie lees in my laerskool daar in graad 1, as ons stout was of die klas het nou nonsens aangejaag, dan sê die onderwys vir jou, hou jou hande op. Dan na 1 minuut of 2 is jou hande so moeg dit wil afval. En ek kan dink Moses was nog ontmoeg na 'n paar ure wat hy sy hande moes ophou. Mense na Aaron en Hur het gesien dat hier's 'n probleem. Die Israeliete verloor elke keer wanneer Moses sy hande laat sak. En hulle het soveel eer en respek vir Moses. Hulle eer hom so baie dat hulle die moeite doen om uit 'n klip uit vir hom 'n stoel te maak, om daar neer te sit en hulle het sy hande die heel tyd, daai hele oorig, al daai ure lank, het hulle sy arms omhoog gehou. En die Israeliete het gewen. En ek sê vandag vir julle gemeente, jy wat hier kyk, as jy 'n floreerende kerk wil hê, eer jou leier. As jy 'n oorwinnende gemeenskap wil hê, eer jou geestelike leier. Want dis 'n resep om te oorwin. Dis wat God van my en jou verwag. Is om ons leiers te eer. Vra hulp by die kerk, gaan na die pastoor toe, gaan na die predikant toe en gaan sê vir hulle, waarmee kan ek julle, hoe kan ek betrokke word om die las vir jou ligter te maak? Jy sien, as die leier moeg is, gaan die kerk moeg wees. Daarom eer jou leiers en doen wat jy moet, bid vir hulle, dra hulle op julle hande, want dis wat God van julle verwag. Weet, een ding wat ek geobserveer het in baie kerke, is dat mense is baie lief daarvoor om te skinder. Weet, in kinderstories, familie het 'n geneigtheid om baie sterkies aan te, jy weet, jy het hierdie klein hoentjie met die stert van 'n boerbol aan. Want mense vertel leens. Hoor wat sê die skrif oor skinder. Hy sê, 'n geskinder is soos lekker kos. Mense sluk dit so maklik. Weet, ek vat 'n voorbeeld. Ek sal byvoorbeeld uit die Bybel uit praat en in die Bybel staan dit dat die woord word vertaal as bliksemstraal. Nou praat ons daaroor en ek noem hierdie woord en iemand loop verby en hulle hoor bliksemstraal en hulle hoor net die eerste gedeelte van daai woord. Weet, nou gaan skinder hierdie persoon van my, byvoorbeeld, dis net 'n voorbeeld, gaan skinder van my, weet, en na 'n paar mense se geskinders het ek later gelaster.
En later verspreid die story en krijg so baie sterkies aan, later het ek iemand vermoor en sit ek in die tronk. In die meantime gaan ek aan met my lewe, ek weet van niks nie, maar achter my rug word ek sleg gemaak. Dit is die gevaar van skinder, dit is nooit die waarheid nie. Ek en jy kan nie bekostig om mekaar te beskinder. Hoor wat sê Jakobus 4 vers 11, hy sê, moet nie van mekaar kwaad praat nie broers. Hy wat van sy broer kwaad praat of sy broer veroordeel, praat kwaad van die wet. En as jy die wet veroordeel, handel jy nie meer volgens die wet nie, maar jy speel regter daaroor. So hy sê, wanneer jy skinder van iemand, stories versprei van iemand in die gemeente, en van die gelowiges van wie ook al, dan speel jy regter oor die wet. Basis wat hy sê is, jy probeer God wees, hou op daarmee, want is net God die reg het om te veroordeel. Jakobus 1 vers 26 sê, as iemand denk hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself, sy godsdienst is waardeloos. So my vraag is, wil jy jou geloof waardeloos maak? Vertel dan skinderstories en laat jou tong sê net wat hy wil. Jy het baie mense kom na my toe en sê, ja, ek wil net hierdie persoon so hard verstaan, ek wil net verstaan wat in die persoon so hard aangaan. Want sê ek vir hulle, dis heel eenvoudig om te weet wat in die persoon so hard aangaan. Luister aandagtig na dit wat hulle sê. Want die Bybel sê, waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Dis heel eenvoudig, luister aandagtig na wat mense sê. En my vraag is, wat gaan in jou hart aan? Eer jy mense, of is daar skinder in jou hart? Hoor wat sê 1 Petrus 4 vers 11, ek lees het uit die Engelse vertaling, maar het sê vir my so mooi. If anyone speaks, they should do so as one who speaks the very words of God. Wanneer ek en jy praat, moet mense Godse woorde kan erken in ons levens. En my vraag is, wanneer jy met of van mense praat, gaan mense Godse woorde erken? Gaan mense die gesindheid van Jesus erken in jou woorde? Gelowiges, ek en jy het geen besigheid om mekaar te beskinder nie. Ons is nie in die skinder besigheid nie, ons is in die sielewen besigheid. Ons is in die opbou besigheid. Ons moet mekaar eer met ons monde en hoe ons van mekaar achter ons rug praat. Die kruks van die saak is dit, eer jou geestelike leiers en die mense in die liggaam van Christus. Dit veroorsaak dat daar eenheid is in die kerk. Dit veroorsaak dat daar liefde is in die kerk. Jy weet, ek verstaan hoekom baie ongelowiges die kerk inkom en sê, maar wat is die verskil tussen wat ek hier sien en in die wêreld? Wanneer hulle hierna toe kom, moet hulle verbaas wees oor die eer wat ons vir mekaar het, oor die liefde wat ons vir mekaar het. Want dit is wat God van ons verwag. In ons eenheid sal die mense God verheerlik. Dit is hoekom ons geestelike leiers moet eer en die mense in die liggaam van Christus. Die derde punt is eer die regering. En hier is 'n baie moeilike konsep vir baie mense, maar hoor wat sê die skrif. 1 Petrus 2 vers 13 tot 17 sê, omdat die Here dit wil, moet julle julle onderwerp aan elke menselike owerheid. Of dit nou die keizer as hoogste gesag is, of die governeurs as sy gevolmagtigdes, wat die wat kwaad doen moet straf, maar die wat goed doen moet prys. Dit is die wil van God, dat julle deur goed te doen, 'n einde sal maak aan die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat. Julle is vry, maar moenie julle vryheid gebruik as dekmantel om kwaad te doen nie. Gebruik dit om God te dien. Hoor nou hierso, julle moet alle mense respekteer en julle medegelowiges lief hê. En dan sluit hy sê, vrees God en eer die keizer. Nou, dis baie belangrik om te besef wat Petrus eindelijk hier gesê het. Want jy sien, die keizer was die hoof van die Romeine gewees, en die Romeine het allerhande sataniese beelde opgesit, hulle het die Christene onderdruk, hy was 'n slegte leier gewees, hierdie keizer, maar toch sê Petrus, eer die keizer. Hoekom? Want dis God se wil, en vandag wil ek vir jou sê, eer die president. Ek stem ook nie altyd saam met alles wat hy sê nie. Ek stem ook nie altyd saam met alles wat hy doen nie, maar ek eer hom, hoekom? Want God verwag dit van my. Deur my eer aan die president, kan ek letterlik 'n einde maak aan die kwaad wat mense doen, uit die onkunde wat hulle praat. Hoor, daar's nog 'n rede hoekom ek en jy ons president moet eer, hoekom ons regering moet eer, hoekom ons polisiebeamptes moet eer, of hulle korrup is of nie, eer hulle. Daniël 2 vers 21 sê, hy tog, God, verander die tye en die geleenthede. Hy sit konings af en stel konings aan. God stel leierskap aan. En ons mag dalk nie altyd saamstem met God se keuse van leierskap nie, maar daar's 'n rede hoekom hy mense aanstel om leiers te wees. Jy weet, wie weet, dalk toets God ons harte
met die leiders wat hy bo ons aanstel, of het goeie of slechte leiders is. Hy toets ons hart, hy kyk, gaan ons in die pijn, gaan ons in die seer, gaan ons in die goddeloosheid nog steeds doen wat God van ons verwacht. Weet, als God sê, eer hierdie satanist, sal jy dit doen? Weet, die eerste reactie sal wees, ek sal nooit een satanist eer nie. Wat is God vir jou dit sê? Sal jy nog steeds doen wat God van jou verwacht? God toets ons harte. Hy is gedurig aan die toets. En kyk, is daar iemand wat opreg sal bly? Is daar iemand wat sal doen wat ek van hulle verwacht? Selfs al maak dit nie vir hulle sin. Ek en jy het nodig om te eer. Die laaste punt is eer God. Ek en jy sal nooit ander mense kan eer en respekteer of lief hê as ons nie God eer. Matteus 22 vers 37, hier kom fariseers na Jesus toe en hulle vra vir Jesus, wat is die belangrikste gebod? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en grootste gebod. My en jou eerste doel op hierdie aarde is om God te dien met alles in ons. Om hom te eer vir wie hy is. Al verstaan ons nie hoekom sekere dinge met ons gebeur nie. Eer God, want hy is 'n goeie God. Weet die Bybel sê ons het lief, want hy het ons eerste lief gehad. Hoor wat sê God homself in 1 Samuel 2 vers 30, hy sê, want die wat my eer, sal ek eer. Maar die wat my verag sal verachtelik wees. En kind van God, ek wil vandag vir sê, moenie verwag dat jy die guns van die Here gaan geniet as jy hom nie eer en getrou bly in sy woorde nie. Jesus self het gesê, as jy my lief het, sal jy doen wat ek vir jou sê. Jy sal getrou bly in my woorde. En my vraag aan jou is jy getrou aan die woord van God? Eer jy die polisiebeamptes, eer jy die president, eer jy jou vader en jou moeder? Ja, maar ander, jy verstaan nie wat het hulle aan my gedoen nie. Dit maak nie saak nie. God sê, eer, ek sal hulle uitsort. Jy het die verantwoordelikheid, kind van God, ek en jy, om te eer. Om mekaar te eer. En my vraag aan jou is, wil jy die wereld verander? Wil jy die wereld met 'n beter plek wees vir ons allemaal? Dan begin mekaar te eer by die huis. My pa het altyd hierdie mooie ding vir my geleer. Hy sê, seun, disipelskap begin by die huis. Eer begin by die huis. Stel reëls in. Skep 'n atmosfeer van eer in die huis en dit sal uitvloei na die buitewereld. Kind van God, ek en jy moet doen wat die Here van ons verwag. Selfs al verstaan ons dit nie, selfs al stem ons nie saam daarmee nie, moet ons mekaar eer en doen wat die Here van ons verwag. Want so gaan ons die wêreld verander. So gaan mense sien dat ons is werklik. Ons God is werklik. Ons geloof is nie opgemaak nie, ons dien 'n werklike lewendige God. So eer mekaar en doen wat die Here verwag. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u woord wat die waarheid is, Here. Here, en ons as mens verstaan partykeer nie hoekom ons sekere goeders moet doen. Ons verstaan partykeer nie hoekom u sekere goed van ons verwag nie, Here, maar hier is ons om te sê dat ons sal doen dit wat u van ons verwag. Here, ek bid dat u 'n generasie sal oprig wat sal doen dit wat u van hulle verwag, wat sal staan op die woord van God. Mense wat nie bang is om te doen dit wat u van hulle sê nie. Mense wat stroom op sal so mense sê, ek sal die Here volg. Ek sal doen wat my God vir my sê om te doen. Want ek het hom lief. Ons liefde vir u word baie keer bewys deur hoe getrou ons is aan u woord. U self het gesê, as julle my lief het, sal julle my woorde getrou bly. So Here, hier is ons. Ons bly getrou aan u woord. Here, word verheerlik in alles wat ons doen. U is die koning van die konings. U is die Here van die heersers en niemand kan met u vergelyk nie. Daarom, Here, kies ons vandag om te doen dit wat u van ons verwag. Ons loof u, ons prys u, want u is 'n goeie God. En ons vertrou u raadsplan. En ons gaan doen wat u van ons verwag. In die naam van Jesus. Amen. Familie, wees geseend.